Dag se mense, nog 'n boekreview. Vandag praat ons oor 'n vriend van my se boek. My eerste vriend. Nou het ek ook iemand wat 'n vriend is. Ek kan ook nou sê ek het 'n vriend wat 'n boek geskryf het. Kom ons praat 'n bietjie oor hom. My naam is Bert de Steenkamp en ek hou baie van boeke lees, baie van boeke luister op audio. So dit is goeders wat my lewe verander het en ek bou vreeslik baie kennis op en ek hou bitter baie baie daarvan. En ek het hierdie kanaal geskep om ons mense daar buite bietjie te vertel van die boeke wat ek al gelees het en wat ek geluister het, en ek hoop regtig julle hou daarvan. As dit iets is waaraan julle belangstel, klik hier onder op subscribe, dan sal julle elke keer sien as daar's 'n notification, so 'n klokkie ding, jy klik op die klokkie, dan kry jy 'n notification elke keer as ek 'n ander review doen. So elke keer as ek 'n nuwe boek geluister het en ek daarvan hou of nie, dan doen ek 'n review en dan weet jy of jy die boek moet koop of nie en of jy dink dit vir jou is of nie vir jou is nie. Alright. So klik op die subscribe op die as jy daaraan belangstel. So, dit daar gelaat. Kom ons praat 'n bietjie oor ou Dewald van Ryn se boek. So, die boek se naam is If You Are So Damn Smart, Why Aren't You Rich? So, dis Dewald se titel van sy boek. So, kom ek vertel jou net so 'n bietjie van Dewald. Hy is my broker, kan jy maar sê. Ek doen my lewensversekering deur hom en finansiële adviseur en testaments en al daai soort van dinge. Right, so die man het nou 'n boek geskryf en dit is vrek lekker geweest om die boek te skryf. Die boek is, kom ons kyk gou hierso, die boek bestaan uit 200 bladsye, presies. En binne in die boek is daar sulke werksheets, as jy kan sien, kom ons kyk gou-gou, wat jy kan goeders inskryf en so, oor hoe jy goeders moet doen en so. Okay, maar waaroor gaan dit? Nou kom ek sê vir julle, ons almal werk en ons almal is hier besig om te jaag en ons doen ons dinge en ons kry ons geld en ons negotiate deals en ons gaan almal daai goed en ons maak op jou eie geld. Maar wat doen jy met jou geld op jou eie? Hoe belê jy dit? Hoe stel jy vir jou op die ou einde testament op? Weet, die boring goeders daar buite wat op die einde van die dag so bitter belangrik is. Dis waaroor ou Dewald hierso praat. Die goeders wat ons nooit regtig wil weet van nie. Alright, so. Kom ek vat julle net so 'n bietjie terug. Ek gaan ook 'n linkie onder sit vir die boekreview wat ek gedoen het oor The Secrets of the Millionaire Mind, nee. Van wat noem jy nou se naam weer? Dolph Hacker of iets van Hack of so iets. Maar in elk geval, ek gaan net na die link en die bo sal ek dalk 'n dingetjie opsit wat vir jou kan sê. Hy praat van jy kan nie meer geld kry as jy nie weet hoe om dit te bestuur nie. So as jy kan bewys jy weet om jou geld en jou inkomste te belê, te bestuur en so, dan kan jy meer ontvang. Nee, hy het 'n storie gebruik, dis nou nie Dewald nie, ek gaan nou 'n bietjie van die punt af. Van 'n kind wat 'n roomys koop, dan mors die roomys buitekant die winkel, dan wil hy weer 'n roomys hê, dan gaan die pa, dan vat die pa hom terug. Maar dan wil hy nie net 'n roomys terug hê, dan wil hy 'n roomys hê met 3 scoops op. En dan, ons gaan ons obviously nie vir daai kind daai roomys koop met die 3 scoops nie, want hy het nog nie bewys hy kan eers met 'n roomys met 1 scoop rondloop nie. Alright, so dis presies dieselfde konsep. Ons moet weet om met ons geld te werk as ons wil meer kry. Ons moet vir die mense, ons moet kan bewys ons weet om met geld te werk. So met ander woorde, as jy nou 'n miljoen rand gaan kry en jy kan eers met 10 rand werk, hoe die hel gaan jy dit weet om dit te bestuur? Alright. Hier is 'n man wat vir jou kan help om te weet hoe om jou geld te bestuur, wat om te doen, hoe beleggings werk en so meer. Alright, so hy begin ook met die money blueprint, hoe ons groot gemaak is en die nommer 1 rede hoekom mense arm is en skuld, hoe om uit skuld uit te kom, hoe om jou skuld af te betaal en hoekom skuld sleg is en wat is goeie skuld, wat is slegte skuld, hoe om in eiendom te bly. Hy raak aan al hierdie goetertjies en die beste manier om 'n kar te koop. Kom ek gaan net so vinnig gou deur al die goeders. Medies, hoekom medies belangrik is, lewensversekering. Ag, vaderland, ek gaan kyk hierdie indeks. Daar's net 'n helse lot goeders. Pros en cons van pension funds. Maar hy praat oor hoe om met jou geld te werk. Wat is die beste manier om goeders op 'n sekere manier te doen? If You Are So Damn Smart, Then Why Aren't You Rich? Dis sy boek se naam. So ek het hom gelees. Daar's nou hier en daar het ons nou 'n paar foutjies opgetel in die boek, so hy is besig om hom te edit, maar 10 en wat 'n paar maande van nou af is hierdie boek seker soos 'n bulletproof. Wat is so lekker van Leeuward van Ryn se boek is, die lekker daarvan is, hierdie ou praat Engels in die boek, maar dis Afrikaans en jy lees dit so raak, die manier hoe hy praat, die taal wat hy praat en jy weet, hy sê byvoorbeeld, "I stay in Paris." No, not in France, in South Africa, in Paris. Jy weet, en ag, yes, dit is net hy praat van die Joneses en ek weet, miskien is dit omdat ek vir Dewald ken en ek kan hom letterlik sien met my praat en die manier hoe hy skryf, sy styl. Hy het my baie gemotiveer. Ek is ook verseker lus om 'n boek te skryf. So dis 'n baie nice boek, mense. So jy kan nou nog nie die boek koop nie. Hy's nie op die boekrakke nie. Mense sal moet vir Dewald kontak om die boek in die hande te kry. So wat ek dink ek sal doen, is ek sal vir hom 'n online store gou-gou create of in die volgende tyd. Dit gaan seker nie nou, maar jy kan kort kort gaan kyk, dan af hoe lank dit na hierdie video is, vir 'n linkie onder wat jy op kan klik en dan kan jy die boek koop. Dit sal seker so vir R200 verkoop. Dan sal ek 'n link maak daar. Ek sal vir Dewald gou iets opstel. Ek kan mos op internet goeders doen. So kom ek stel vir ek gaan 'n bietjie moeite doen daarmee. Dan stel ek vir hom iets op, dan kan jy die boek online koop en dan sal hy hom vir jou pos. Hoe klink dit? Alright. So baie nice boek. Iets definitief. Onthou net, hierdie goed is boring dalk, nê? Nee? Dit klink dalk boring, maar dit is belangrik. As jy wil meer geld hê, moet jy weet hoe om jou geld te bestuur en jy moet weet hoe wil jy na jou kinders kyk. Die dag as jy byvoorbeeld doodgaan of so. Luister, baie keer is dit belangrik om die boring goeders in die lewe te leer sodat jy weet wat om te doen en dat jy die regte goeders doen. As jy dit net los, ja, dan is dit net bad, man. Daar's 'n ander woord daarvoor nie. En Dewald maak dit fun. Hier is 'n Suid-Afrikaner wat dit vir jou praat en ek is so trots op jou. Hier is 'n Suid-Afrikaner ou soos ek en jy en hy skryf 'n freaking boek oor finances en daai so van goeders dat dit lekker is. Ek het die hele boek gelees van voor tot agter en dis 'n ding wat sê 'n boek lees lekker en hy is baie lekker. So, goeie boek van ou Dewald en ek hoop hy sort vinnig gou die paar goedjies uit. Dit is nie so maklik om 'n boek te skryf nie. En ja, dan kan jy hulle vir hom kry. So dit is ou Dewald van Ryn se boek. So as jy van nou Dewald se boek hou of van die review wat ek hou, sê tikkie onder. Yes, ek wil leer om my finansies te verseker, ag, te leer, of tik hom verseker of sê yes, Bertus. Ou, wag, dis 'n beter ding. Comment hier onder as jy wil hê ek moet 'n link create. Sê asseblief create 'n link, ek wil die boek koop. Dan weet ek of ek dit moet doen en of ek die moeite moet doen om dit op te stel. So klik hier onder "Yes Bertus, create 'n link" en ek doen dit, hoor. Al julle, dis dit. As jy van my video gehou het, onthou om te subscribe. Elke keer as ek 'n ander boek gelees het, dan sal ek die boek review doen en as jy graag wil weet wat se boek ek nou geluister het, subscribe, druk op die klokkie en hieronder is al my Facebook en social media goeders. So Facebook, as jy my wil gaan volg daarop, gaan kyk net onder in die description. Jy sal al die links daar kry en jy klik daarop en jy gaan volg my op Facebook waar jy meer van hierdie soort van video's kan kry. Alright. Ek hoop julle het dit geniet. O, het jy gesien thumbs up? Hier onder is ook 'n plekkie waar jy op YouTube kan jy ook 'n like of 'n dislike sit. So doen my 'n guns, man, gaan klik 'n bietjie op een van daai knoppies as jy nou nie veel wil sê nie. Alright. Cheers julle. Goeiedag. Maak 'n verskil. Klink ek soos Koenie van Kwela. Bye.